Meer wees soos U. Meer wees soos U. Want U is die koning van my hart en lewe. Meer wees soos U. Meer wees soos U. Want U is die koning van my hart en lewe. Meer wees soos U. Meer wees soos U. Want U is die koning van my hart en lewe. Meer wees soos U. Meer wees soos U. Want U is die koning van my hart en lewe. En as ek sou struikel en val, weet ek U sou my kom optel. En as ek langs die pad verdwaal, weet ek U sou my kom haal. Meer wees soos U. Meer wees soos U. Want U is die koning van my hart en lewe. U is hoog, U is groter, U is alles wat is en alles wat was en sal wees. U is hoog, U is groter, U is alles wat is en alles wat was en sal wees. Meer wees soos U. Meer wees soos U. En U is die koning van my hart en lewe. In hierdie ding. En met dit wil ek jou vra, jy is pastoor gewees in al daai jare. Het jy in die bediening al geval? Jy hoef nie te vertel wat en wat nie, maar het jy al geval in die bediening? Ek het al lelike knakke gekry in die bediening. Dat jy sonde gaan doen? Ja, dat ek Dit is wat ek vra. teruggedraai het na die sonde toe. Yes, willekeurig. En nou wil ek 'n vraag vra. Is daar 'n pastoor wat val, gaan help almal hom? Nee. OK. Kyk, ek moet dan vir jou sê, Johan Nel en Andre Strauss en François Badenhorst en so kan ek hulle opnoem, toe jy al geval het, ek so af en toe het vir jou boodskappe gestuur. Die keer toe ek afvallig geraak het en ek was op 'n verskriklike donker plek gewees, 'n ou wil nie heel, 'n ou is te bang om uit te kom daarmee en te sê, luister die ouens, ek is besig om te struggle, ek is besig om deur hierdie ding te gaan. Die enigste ou wie ek kon gebel het op daardie tyd was Andres gewees om te sê, tjomma, ek is nou op 'n punt wat ek regtig nie goed is nie. En Hy ou wat die peanuts butter. Daai ou wat die peanut, ek sal vir hom peanut butter gee en hy het my deur 'n tyd gedra. En die laaste tyd die laaste tyd wat ek myself in so donkerte bevind het, dat ouens 11 uur in die aande aan my deur kom klop het, dat ek my Bybel so nat gehuil het, dat wanneer ek 'n bladsy omblaai, net om een bladsy om te blaai, blaai 5 om, dan kom 'n ou na my deur toe en hy klop aan my deur. En hy vra vir my, Stefan, as ek okay, en ek is supposed to wees om een te wees wat vir hom vra as hy okay. En deur dit het ek soveel skade aan verhoudings gedoen. Hierso. En die meeste wat ek teleurgesteld is, ek was op 'n stuk wat ek die Here gevra het. Ek sien nie kans om weer terug te kom van hierdie ding af nie. Ek doen nie. Ek kan nie myself op 'n platform sit en dan in die privaat dink aan goeders gaan doen of wat ook al nie. Het is vir my so moeilik geweest om myself te kry. En al wat ek gevoel het was die hele tyd. OK. Nou wil ek gou inkom en ek wil jou nie verder trap nie. Baie keer kom 'n mens goed oor jou eie self. Ja, nee, ek weet jy aanvaar dit. Ek weet jy aanvaar dit. Maar daar's mense daar buite, as hulle goed oorkom en hulle maak mense seer, dan gee hulle daai mense skuld. En hulle gee die kerk skuld, soos ons dit afgeskop het. En hulle gee die een skuld en daai een. En weet jy, as jy by 'n punt kan kom waar jy is en sê, ek is die probleem gewees. Nou nie, is nie die probleem. Maar net voordat ons aanbeweeg, want hier is nou baie goed wat ek nou wil sê, jy kan preek en nou hier uitkom. Ek wil dankie sê vir die man wat 11 uur kom klop het. En ons gaan nie nou tyd hier aan koppel nie. Het kan nou van 2016 af wees en Stefan was, jy was 2 keer hier gekom. 2016 en toe weer, of was daar 'n ander keer? Nee, jy het nie 'n derde keer. OK. En EC Kloo. Maar gou mooi. Die ou wat nog rook, 'n student wat rook, 'n student wat nog nie op datum is nie, is die een wat gaan klop het. Ek wil hê ons moet vandag hoor, partykeer as ons seer kry of down is of af is, dan is dit nie altyd die hoogheiligste pastoor Rooies of die hoogheiligste paus wat ons te redde kom nie. Hierdeur sê ek nou nie, as Stefan iets oorgekom het of almal, niemand het hom gehelp nie. Hoor gou mooi, my punt is nou, gaan nou oor, daar's mense wat op ons pad kom, wat nog nie 100% is nie. Op hierdie pad hemel toe gaan ons nog nooit 100% wees in elk geval nie. Ons gaan eers die dag daar kom. En wat hulle hand uitsteek en sê, hier is ek. Ek weet hoe jy voel. En dis reeds die ou wat nog uit die sonde uitkom, wat weet hoe 'n ander een voel as die ander. En dis vir my mooi. Ek wil sê, ek het jare terug al gesê, daar moet kampe wees vir pastore, bedienaars, evangeliste, vir profete. Hulle moet 'n bietjie 'n kamp bywoon. Weet jy hoe seer kry jy ou in die bediening? Jy kry seer wat jy jouself aandoen. Laat ons dit nou figure. En dan kry jy seer wat jy jou nie self aandoen nie. Dis taai partykeer in die bediening. Mense, ek gaan net vir julle sê Vrydag. Daar was niks seer wat ek gekry het nie. Maar gaan julle net van een dag vertel. Ek en my vrou gaan in om die kleinkinders te gaan haal as die skool uitkom. Vra haar vandat ek hier ry, lui die foon. En elke persoon, of ek uitklim in die busie uit of inklim, dan lui die volgende ding. Ek kry nie dit afgehandel waarvan 'n ou bel nie. Ek praat van 50 plus oproepe. Elkeen het seer. Ek kan nie aan elkeen genoeg aandag gee nie, want nou moet ek in Checkers koop. Mense sê maklik, gaan sit een kant. Ek het 'n vrou. Ons het ook families. Ek moet ook 'n sekere tyd daar wees om die kleinkinders op te tel. Ons moet ook groceries koop. En dan as jy vir iemand sê, bel net 'n bietjie later, dan snou hulle jou toe. Net op daai ding, 3 polisie situasies. Dit gaan so. Tot die aand. En dan sal iemand bel en sê, jy het gesê jy sal my terugbel. Jy het my nou nog nie teruggebel nie. En dan sommer vloek. Ek was gevloek Vrydag. Ek wil vir julle sê, die bediening is partykeer 'n moeilike ding. Nee. Jou wat? Die bediening is 'n moeilike ding. Die bediening is 'n moeilike ding. As jy in 'n interview sit en 'n student steek sy hand op om te sê ek wil gou gaan piepie. OK, maar as die nood roep, het die ou, hy het 'n nood. Uit 'n nood. En daarom moet hy ook in sy nood gehelp word. En dit is waarvoor 'n pastoor daar is, om almal hulle nood te help. Nou oké. Stefan, wat sal jy sê as 'n pastoor opslip? Ek sê nou maar pastoor, evangelis, gewone Christen in elk geval ook. Maar kom ons hamer nou op 'n pastoor. As hy opslip, wat moet hy doen? Die stappe om weer healing te kry. Ek het in my tyd wat ek by 'n ander kerk was, het ek iemand gehad aan wie ek accountability toegepas het. Wanneer 'n ou Kom ons noem net, jy moet na hom toe gaan. Ja. Jy kry dit baie keer, ons sê dit in kampe. Vat twee mans, vat jou pel. En as jy wil, connect jou foon aan hom, jy wat porn kyk, dat hy kan sien hier gaan jy op 'n ander site in. Accountability. Om vir jou te sê nee. Jy jag strooi aan. Die ou was ook 'n pastoor gewees en hy het 'n probleem met pornografie gehad en ek het 'n probleem met dwelms gehad. Verstaan, uit my verlede uit, en ons het ooreengekom dat wanneer daar enigsins 'n lus was vir of 'n drang was of 'n trek was na iets toe, dan sou ons by mekaar uitgekom het en ons sou daaroor gebid het en so aan. Konstante hoë bloedsuikervlakke is die hoofoorsaak van tipe 2 diabetes, insulienweerstandigheid en oorgewig. 'n Lae GI-dieet kan help om bloedsuikervlakke te beheer, eetlus te demp en diabeteskomplikasies te voorkom. Manna bloedsuikerbeheertablette help om die GI van die voedsel wat jy eet met soveel as 43% te verlaag en daarom help dit om bloedsuikervlakke te beheer. Die produk kan saam met enige dieet gebruik word en is beskikbaar by alle apteke. Besoek mannaplus.co.za vir meer inligting. Tweedens dink ek by myself dat 'n ou is soos 'n selfoon wat aan 'n charger gekoppel is. Die oomblik wat jy jouself van die Here gaan uitplak en jy dink dat jy is op 'n goeie plek, van sy woord gaan afwyk, dit is waar jy die grootste fout in jou lewe gaan maak, wanneer jy dink jy is reg, jy het genoeg skrif, want daardie woord is wat my uit daai donker gat uitgehaal het weer. Omdat hy gesê het, ek is na aan die wat gebroke harte het en sy siele wat moeg is. Die wat hulle self, die wat my aanroep, ek sal hom hoor. So woord is kragtig. Woord is kragtig en dit is wat my opgetel het. En ek het gedink dat sekere goed in my lewe, wat ek dalk afgehandel het destyds, moes ek nou weer gaan sit het en ek moes self ondersoek gedoen het. Ek moes gesê, Here, wys vir my waar dit is, wat ek moet afknip, wat ek moet afsny, wat ek moet weggooi. Al maak dit my hoe seer, al vat dit my hoe lank. En ek het op een stuk gekom dat ek in so donkerte was in my lewe, dat ek geen lig rondom my gesien het nie, niks, ek kon nie. Ek kon nie, dat ek jou wou bel het en gesê het, ek gaan nou, ek is klaar, ek is jammer, ek sien nie kans om van hier af weer op te kom nie. En ek lees daar die skrif in Psalm 119 wat sê, my woord is 'n lamp vir jou voete. En 'n lig vir my pad. En ek kry myself op 'n stuk wat ek sê, visser, nou is waar jy afskud. Al maak dit hoe seer, al vat dit wat, al kos dit wat, maak nie saak wat nie. Jy gaan nou jou kop deurdruk. Jy gaan nou laat Christus jou optel. Ek wil graag hê, Talisa, jy moet gou vir my 'n foto opsit. En daardie aand, daai enetjie van die klop, as julle mooi kan sien daarso, Here deel met my daardie aand. Ekskuus, sorry, vergewe my, sit daai kamera op my struis. 'n Man wat aan 'n bordeel se deur gaan klop. Hou hom onder. 'n Man wat aan 'n bordeel se deur gaan klop, is eintlik op soek na die Here. So is elkeen van ons wat hardloop na iets toe, te soeke na iets, smag na iets. net vir daardie quick fix, vir 'n oomblik in swakheid, wanneer jy gaan klop aan 'n deur wat jy nie moet nie, gaan daardie gat net vir een oomblik gevul word. Dan maak jy vir jouself soveel moeilikheid en jy maak dit vir jouself so moeilik om jouself weer op te bou. Wanneer jy net moes ingebly het, ingeplak gewees het by die Here. Want hier sê ek dit nou vir jou, dit gaan nie oor dit wat 'n pastoor vir jou gesê het nie, jou ouers nie, jou Heidelbergse katekismes nie, niks nie, nie jou onderwysers nie, niemand anders gaan jou in die hemel kan kry behalwe jouself nie. En daar is genade net vir die tydperk wat daar is, want jy weet nie, sterf jy dalk net daardie oomblik wat jy besluit het om terug te draai en aan daardie deur te gaan klop terwyl jy leeg was met net die leemte wat Christus alleen kan vul nie. Amen. Kom sit so 'n bietjie. Ek wil jou nie eintlik nou gestop het nie. Ek sit en kyk nou hierso. Hierso baie vrae en goed wat ons wil bespreek. Dit sal daar aangaan en ons moet nou begin land die boeing. Maar ek wil so 'n bietjie bylas wat daar is. Christen, as jy strooi aangejaag het. Pastoor, as jy strooi aangejaag het. Die eerste ding is bely. Gaan in jou binnekamer en bely dit voor God. Opreg. Nie omdat jy in die nood is nie, nie omdat jy uitgevang is nie, nie omdat jy moet dit bely om jou job terug te kry nie. Jy bely omdat jy jammer is. En jy sê vir God jammer met 'n berouvolle hart. Tweedens, doen jy wat die tollenaar gedoen het. Jy gaan na die mense toe terug wat jy seer gemaak het. En jy vra vergifnis. En nou wil ek iets aanlas. Moenie as jy daar wegstap en jy het vergifnis gevra waar jy seer gemaak het, soos die tollenaar, en jy stap weg. Jy's nou okay, want jy het in jou binnekamer nou met God gepraat. Daai mense is nie te sê hulle is dadelik okay nie. En dit moet ek en jy verstaan. En dit is waar Christene baie keer opslip. Ek het dan verskoning gevra, nou sit hulle sak. Nee. Jy gaan nie beskuldigings gooi nie. Jy gaan sê, ek het die fout gemaak. Ek gaan nog die pad stap totdat daardie mense ook healing het. Verstaan jy wat ek sê? Nou wil ek by jou kom. So jy bely voor God. Jy bely voor die mense. En dan moet jy weet, as jy in die bediening is en is elke derde maand wat jy val, dan kan jy maar die bediening toemaak. Ek is iemand wat sê almal het kanse en jy het klomp kanse. In die bediening het jy nie elke 3 maande kanse nie. Amen. Hoor my baie mooi. Niemand gaan na jou luister. Ek gaan 'n ou se naam aanhaal, Jimmy Swaggart. Ek weet nie of Donnie Swaggart gaan kyk hier en my verstaan in Afrikaans nie, so ek gaan ook nie lelik van hom praat nie. Ek het vanoggend weer na sy liedjie geluister en ek smaak dit. You won't leave here like you came in Jesus' name. Lame, sick of wat, jy gaan nie huis toe soos jy gekom het nie. En pastore se kerke moet so wees, as iemand huis toe gaan dieselfde as wat hy gekom het, is daar fout met jou binnekamerverhouding. Maar okay. Jimmy Swaggart het opgeslip. Ek weet nou nie watter jare of hoe oud was hy nie. Ek dink 2 keer. Hy het opgeslip, ek dink hy het nou 90 jarige ouderdom gesterf of in die 90s. Maar hier in 20s het hy by 'n prostituut gekuier. Die dag met Jimmy se begrafnis, na 70 jaar, moet julle die gaan kyk het. Mense wat nie eers 20 jaar oud, 30 jaar, 40 jaar oud is, hulle het eers gelewe daai tyd toe hy die fout gemaak het nie. Het goed gesit soos, ja, die oreerder is nou dood. Ja, hy het gehoor. Ek wil vandag vir julle sê, ek kyk hierdie week en ek wil daarby uitkom. Ek dink tog ek gaan die naam noem. Nie die ou wat die opgeslip het nie, van wie hulle praat. Ek en jy moet besluit, wat is my en jou saak? Ek en jy kan nie in elke saak wees nie. Ek hou van Christen politiek. Maar as ek elke dag moet by water wees wat verkeerd in die riviere inloop, en ek moet by alle elektrisiteit wees in die land, en ek moet by alle potholes wees, en ek moet die kerk laat oophou, luister hier, ek sal nie by alles kan uitkom nie. Pick your fights. So het hom Angus vir my gesê. Pick your fights. Mense sê altyd vir my, soos gister. Nou wat van porn en drugs en rook? Hoekom altyd oor drank praat? Ek mag nie dit sê nie, maar dit smaak ek kan sê, jou aap. Ons praat nou oor drank, nie oor sigarette nie. Bly by die punt. Maar ek sal nie dit sê nie, want God het jou mooi gemaak en evolusie bestaan nie, so jy is nie 'n aap nie. Jy gedra jou net soos 'n aap. OK. Nou. Kom ons vat dit nou verder. Wat ek wil sê daaroor. Ons moet pasop. Ek was 'n ou. Julle moet my eerste 2 jaar in die bediening geken het. As ek moet preek die oggend in Beaconsfield in my gemeente en iemand kom stap in en ek kan maar sy naam noem, want hy ken dit. Ek is baie lief vir hom. Ek was stupid om so sleg van hom te praat. Ek vra sommer weer om verskoning. Hansie Smit, en ek hoop jy kyk, 'n pragtige ou. Step Over the Line Ministries. Pragtige pastoor. Maar ek was 'n jong verwaande pastoortjie en ek het gedink ek het gearriveer en hy's al lank in die tand. En as hulle inkom stap by my, die wat by hom nou seer gekry het, kwansuis, wat nooit seer gekry het nie, man. Hulle is net volg hulle eie ek. En 5 minute voor my preek sê hulle iets oor Hansie Smit. Hansie, sorry ek bespreek jou, maar is 'n top ou, julle kan maar na hom toe gaan. Maar hoor gou, dan vlieg ek op die preekstoel en ek vergeet my preek wat God in die binnekamer gegee het en ek is vol Hansie Smit en ek gaan net oor hom te kere. Tot ek eendag voor 'n gehoor gestaan het. Isak Burger was ook daar almal en die mic gevat het. Dink amper 3000 mense was daar. En gesê het, ek is jammer Hansie dat ek my mond altyd oor jou vol het. Hou op konsentreer op iemand en konsentreer op Jesus. Amen. Ek praat nie van Toko Makwanzani wat nou die kerk wil toemaak nie. Jy moet haar naam noem. Jy moet haar openbaar. Jy moet vir mense sê, hoor hier. Maar as jy 'n podcast het om alle valse pastore uit te haal, ek kyk nie daai gemors van sulke mense nie. Ek maak nie my lewe vol, want ek sê nou vir jou, ek kan elkeen van julle hier vat. En ek sal 'n uur negatief oor jou kan praat. En so sal julle oor my 6 ure negatief kan praat. Ons almal kan mekaar afbreek. Verstaan? Nou dink ek vanoggend, die ou wat die podcast het om die valse pastore uit te haal, hy is in elk geval valser as die ander self. Volgende Woensdag moet hy nou 'n podcast hê. En hy het nou nie 'n valse pastoor nie, so hy moet iemand fabriseer. Hy moet iemand maak. Nou hier is so baie goed wat ek nou wil oor praat. So vergewe my net, ons kom nou terug na jou toe. Ek wil net so oor 'n paar goed praat. En ek wil net sê, mense, maak seker, moenie soos ek my eerste 2 jaar in my bediening loop afbreek nie. Hoor my mooi, jy kan nie oor abortus stil bly nie, jy moet dit aanspreek. Jy kan nie oor drank stil bly nie, jy moet dit aanspreek. Jy moet vrymesselary aanspreek, maar jy kan nie elke dag op jou Facebook vir 365 dae net oor vrymesselary praat nie. Julle hoor wat ek sê. En dan as daar 'n pastoor opslip en hy is in jou omgewing en hy jaag regtig strooi en kom ons sê dis 'n pastoor en jy het bewyse, hy kuier by minderjarige kinders, dan moet jy dit aanspreek. En jy moet dit openbaar as jy bewyse het. Maar hoor stories oor pastore en profete en almal, hou jou mond as jy nie weet nie. You can have